Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tydsaal, waar ons saam bietjie kyk na die woord vrede. Die vrede wat ons soek as ons vol is van die Heilige Gees. Kom ons kyk vandag se skrif, Jesaja 26:3 sê: "U bewaar elkeen wat op U vertrou in vrede. Die mens wie se gedagtes op U gerig is, vertrou deurgaans op die Here, want die Here, wat die Here God is vir hulle altyd 'n veilige toevlug." Ek dink hier bespreek hy iets van die woordjie vrede wyer as net gemoedstoestand. Hy praat ook hier iets van vrede in 'n oorlogssituasie. Hy praat van vrede, mense wat altyd op U gerig is, U sal hom veilig hou, in 'n veilige toevlug wees. Ek dink ons moet die skeiding doen tussen vrede as 'n gemoedstoestand en vrede van daar's vrede tussen my en my broer. Die omgekeerde van vrede is konflik, né? Maar as dit nie konflik in jou gemoed nie, dis konflik met iemand. Daar's 'n bekleierery. En ek dink 'n groot geskenk ook van die Heilige Gees is, ek kry die vermoë om vrede met my broer of suster te hê. Die Bergrede sê die woorde, geseend is die vredemaker. Ons moet vredemakers wees. Ons moet mense wees wat konflik kan oplos. Ons moet mense wees wat gesprekke kan hê, sodat mense na die tyd in vrede kan saamleef sonder oorlog of konflik. Ek dink daai wysheid moet ons meer bid van die Here af. Ek persoonlik, my eie lewe, ons kerk, ons bestuur, ons vermy daai moeilike gesprek. Ons is eerder net kwaad, sny af, praat nie weer nie, raak ontsla en ons doen nie die oefening om aan te hou gesels tot daar vrede kom nie. En dis eintlik 'n geskenk wat die Here vir die kerk gegee het. Die kerk is veronderstel om vredemakers te wees. Ons is veronderstel om met die wysheid te sit om die mense terug te nooi tafel toe en sê, ons gaan hierdie saak los totdat ons wegstap met vrede nie. God bring veiligheid en vrede vir sy kinders. Kom ons bid vir daardie wysheid, vir daardie skiel, vir daardie volheid van die Gees van vrede. Hemelse Vader, vrede is nie net 'n innerlike toestand, 'n vrede met die wêreld, 'n vrede met my lewe, 'n vrede met my naaste en ek gaan net aan nie. Nee, vrede is ook 'n vrede in konflik, vrede in moeilike situasies om aan te hou totdat daar vrede tussen my en iemand anderster is. Here, hoe bid ek vir die kerk om daai rol van mediators, van vredemakers weer terug te kry. Here, dat ons weer genooi word na moeilike debatte en gesprekke toe om vrede tussen twee groepe, tussen twee mense te bewerk. Help ons daarmee, Here. Geef ons U wysheid, U Gees om ons na ware vrede toe te lei. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.